In die vorige episode het ons daarna gekyk dat dit 'n mite is dat jou metabolisme vanselfsprekend stadiger word soos ons ouer word. Ons metabolisme, selfs in die ou dag, word hoofsaaklik beheer deur die hoeveelheid vetvrye massa wat ons het en ons eie persoonlike aktiwiteitsvlak. Dit is dus duidelik, beide om ons metabolisme te beskerm, maar belangriker nog om ons liggame te beskerm soos ons ouer word, is 'n goeie oefenprogram een van die beste dinge wat jy vir jouself kan doen. Hoe egter lyk so 'n oefenprogram en wat is die faktore wat ons moet in gedagte hou soos ons ouer word? 'n 2020 meta-analise deur Stryd et al het gevind dat in ouer mense het 'n hoër intensiteit oefenprogram gelei tot minder spiergroei. Dit beteken in eenvoudiger terme dat fisiese swaarder weerstandsoefeninge in ouer mense minder spiergroei tot gevolg gehad het as in jonger mense. Daar's verskeie redes waarom hoër intensiteit weerstandsoefeninge dikwels nie die moeite werd is vir bejaardes nie. En bejaardes dus eintlik beter daarin toe sal wees met 'n hoër repetisie oefenprogram. Tipe 2 spierweefsel kan met 25 na 60% afneem in ouer mense. Dis die plofkrag, vinnige saamtrek spierweefsel wat veroorsaak dat mense baie swaar werk kan doen. Daarteenoor bou jou liggaam tipe 1 spierweefsel redelik goed oor die jare met 'n minimale afname van 0 tot 25%. Tipe 1 spierweefsel is meer stadige saamtrek spierweefsel wat veroorsaak dat mens ligter werk vir baie langer kan doen. Dis belangrik om te noem dat hierdie veranderinge nie noodwendig weens die ouderdom veroorsaak word nie, maar soos bespreek in die vorige episodes, is dit meestal die gevolg van onbruik, hoewel die ouderdom ook 'n rol speel. Wat is die nagevolg van die verandering in ons spierweefsel soos wat ons ouer word? Dit beteken dat bejaardes meer tipe 1, dit is nou die stadige saamtrek spierweefsel, dominant word. So bejaardes gaan meer baat vind by hoër repetisie weerstandsoefeninge en hulle gaan dalk minder baat vind by hoër intensiteit weerstandsoefeninge. Dit prakties beteken dat bejaardes oor die algemeen meer moet fokus op effense ligter weerstandsoefeninge waarvan die weerstand nie te swaar is nie, sodat hulle meer repetisies kan uitvoer. In die volgende episode gaan ons kyk na hoe die senuweestelsel verander met die ouderdom en wat dit tot gevolg kan hê in bejaardes. Om meer te wete te kom oor die onderwerp van oefening in jou ouderdom en hoe om jou liggaam te beskerm soos wat jy ouer word, volg hierdie reeks, besoek my webwerf en kontak my deur Hernie.